Hoe kan mense net so monsters word? Nou konsens soos die ma van Jocelyn Smith, kom ons bid vir die kinders wat so weggeraak en vir die wat hulle wegmaak. Hoe kan ons dit regmaak? Ons moet veg, maat, teen die owerhede wat die innocence wil wegvat. Ek weet te swaar om te navigate deur die negativity en hate. Hoe kan ons positivity create en ons is stuck in die state van struggle? Ons moet uitbuit in die hustle wat lei na die pyn in die muscles. Dit bly 'n getassel in 'n territory war. Die terror raak more van die ouens hou net score. Ek hou nie meer van 'n score en nou gaan ek deur withdrawal en is insufficient funds as ek gaan vir 'n withdrawal. Alles vat 'n toll op my psyche. Is likely dis die type of verse wat mense nie gaan like nie.